Die Eufraat rivier in die boek Openbaring deel 66. Ek is professor Hans Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa Shoaan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige van die boeke wat ek geskryf het, voornamelik die legkaartstudiegids Bybel, die Afrikaanse een, daar's twee van hulle wat reeds beskikbaar is totaal in die geopenbaarde name, of The Two Keys to the Book of Revelations in Engels, of die twee sleutels tot die boek van Openbaring, wat ook die handboek is wat ek gebruik vir hierdie reeks. Of enige vrae, is jy baie welkom. Kontak ons by 0722-367-124 of gaan na my webtuiste https://jaffashoa.co.za. Dit is uiters noodsaaklik dat jy verstaan dat as jy die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, gaan dan na deel 1 en begin reg voor, want jy het 'n magte om inligting gemis. Baie belangrik om dat jy inteken, Engelse woord is subscribe, sodat jy die kennisgewings kan kry vir al die verskillende boodskappe. Volgende inligting is uiters belangrik. Ons vir jouself, ons nie met die volgende instansie of groepe nie, enige messiaanse groepe: Israel Visie groepe, die Hebrew Roots Movement, the Sacred Name Movement, die Jehovah Witness Movement, of die Seventh Day Adventiste Kerk. Ons is nie deel van enige kerk, denominasie of organisasie in die wêreld nie. Inteendeel is ons net 'n eindtyd Bybelstudie groep wat funksioneer reg oor die wêreld. Ons gebruik hoofsaaklik die oorspronklike antieke Hebreëse Bybel naam en ook die name volgens the Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham version, die Bybel wat in 2005 deur die Wêreldraad van Kerke verban was. Jy kry hom in geen boekwinkel in die wêreld nie. Ek het 'n klompie, sou u belangstel. In hierdie genoemde antieke Hebreëse Bybel glo ons dat die naam Jesus is 'n werklikheid, Yeshua. Die naam van die Here Jesus is 'n werklikheid, Yahshua. Die naam van God is 'n werklikheid, Elohim. Die naam van die Heilige Gees is 'n werklikheid, Jaffa. Die naam van die Heilige Gees is 'n werklikheid, die Ruach HaKodesh. Naam van die Here is 'n werklikheid, Jaffa. Ons is nie Christene nie, maar ons verwys na onsself as Jaffiste. 1 Petrus 4 vers 16, en dis hoe die disippels, die apostels en die navolgers van Yahshua 2000 jaar gelede genoem was, Jaffiste. Goed, ons is besig met Openbaring 14 vers Openbaring 14 vers 14. Wanneer ons die, hier's nou 'n tweeledige verklaring, wanneer ons die beeldspraak in vers 14 ontleed met verwysing na Israel se wegraping of harpatsu, luister mooi. Die wegraping het niks met die kerk te doen nie, niks met die bruid te doen nie. Die wederkoms het te doen met die bruid en nie met die kerk nie. Die harpatsu, wegraping vir Israel. Openbaring 19 vers 11 tot 21. Net voor die slag van Armageddon is dit verwys in hoe akkuraat Jaffa, ons Elohim, deur sy profete hierdie bonatuurlike verborgenheid in Openbaring openbaar het. U weet reeds dat die volk van Israel na die woestyn sal vlug vir 'n tydperk van 3,5 jaar waar Jaffa almagtig, dis die Vader, self hulle sal bewaar en vir hulle sal sorg, soos hy gedoen het met Moses en die Israeliete in die woestyn in die Ou Testament vir 40 jaar. Hierdie beeldspraak verwys na die vlerke van 'n groot arend, is ook van toepassing op Israel, wie weggeraap gaan word voor die slag van Armageddon, Openbaring 19 vers 11 tot 14, wanneer Yahshua volgens die woord van Jaffa sy voet op die olyfberg opsit. Dis wanneer hy die swaard het. Nou die kerk het gesê hy kom nou oorlog maak teen die Gog van Magog, of die Gog en die Magog. Nee, hy het nie nodig om geen oorlog te maak nie. Sy geveg het hy gewen 2000 jaar terug op die kruishout van Golgotha, toe die spykers in sy hande geslaan was. Toe hy sê, Vader, dis volbring en u handelaar my gees, het hy al die oorwinnings behaal. Hy moes net deur die dood en die doodryk stap, terugkeer en lewendig opvaar in die hemel, alles oorwin. So wat doen hy?
wanneer hy in Openbaring hoofstuk 19 vers 14 11 tot 14 kom, kom hy met die swaard van geregtigheid waar in sy mond. Hy kom nie oorlog maak nie, hy kom oordele uitspreek. Dis wat dit beteken in die beeldspraak. Vers 15. Nou moet jy kyk wat sê hy. En die slang, dis die antichrist, want jy sal onthou dat hy het gesê daar in Openbaring 20 vers 4, die slang, die duivel, die draak, die Satan. Maar die slang is ook die antichrist, die beeldspraak hierso. Want die Satan kan nie water uit sy bek uit laat kom nie. Nou wat is water? Mense, volkere, nasies en tale. Kom ons kyk. En die slang of die antichrist het uit sy bek water soos 'n rivier agter die vrou in hakies Israel uitgegooi om haar te laat wegvoer deur die rivier of die klomp mense. Nou verduidelik ek dit. Een, en die slang of eerder die antichrist deur middel van die Satan het uit sy bek water soos 'n rivier agter die vrou, dis Israel, uitgegooi. Onmiddellik is dit noodsaaklik dat ons die beeldspraak weer reg moet verstaan. Dit is die belangrikste van die boek Openbaring. Hierdie slang is nou verwysend na die antichristiese mense wie die volk van Israel in die woestyn sal agtervolg met die doel om hulle te vermoor. Die beeldspraak van hierdie rivier van water wat uit die bek van die slang kom, is mense, volkere en nasies en tale, soos in Openbaring 17 vers 15. Die weet jy mos nou al, né? Hy sê in die aarde kom die vrou te hulp. Die vrou is wie? Israel. Nou moet jy kyk. Vers 16. En die aarde het die vrou, naamlik die oorblyfsels van Israel, te hulp gekom. En die aarde het sy mond oopgemaak en die rivier opgesluk wat die draak uit sy bek uitgegooi het. Nou hier is nou skielik weer die draak. Net toe was dit die slang. So is dit nou 'n draak of is 'n slang met 7 koppe en 10 horings. Jy sien, die beeldspraak is net dit is die draak met 7 koppe en 10 horings wat ook na verwys word as die slang. Dit's nie iets anderster nie. Want geen slang kan water uit sy bek uit laat kom nie. En geen draak kan water uit sy bek laat kom. Maar die water is mense, volkere en nasies en tale. Let steeds op die beeldspraak in hierdie versgedeelte. En die aarde of Jahwe self het die vrou, naamlik die oorblyfsel van Israel, te hulp gekom. Dit is nie die aarde wat die vrou te hulp gekom het nie. Die vrou is wie? Israel. Die 1/3, nie die hele volk Israel nie, 1/3, die oorblyfsels. En die aarde, of Jahwe Almagtig self, het die vrou, naamlik die oorblyfsel van Israel, te hulp gekom en sy mond oopgemaak. En die rivier, naamlik van mense, volkere, tale en nasies, opgeslurp, wat uit die draak of eerder die antichristiese mense uitgekom het. Hierdie beeldspraak in vers 14 is opvallend, wanneer die aarde of eerder Jahwe self Israel te help kom. En hierdie antichristiese rivier van mense sal opsluk of net laat wegraak. By Jahwe ons Vader is alles moontlik. Die woord van Jahwe verklaar, al val 1000 aan jou regterkant en 10000 aan jou linkerkant, nou jou toe sal dit nie aankom nie. Nou hy sê, want ek sluit jou in van agter en voor, en ek sê sommer bo en onder ook, né? Vers 17, en die draak, of die antichrist, draak met die 7 koppe en 10 horings, was vertoon op die vrou Israel, en het weggegaan om oorlog te voer teen haar, ander nakomelinge. Hy het wat gedoen? Hierdie 1/3 van Israel gaan weggeruk word, en hierdie antichristiese draak met sy 7 koppe en 10 horings wat die antichristsisteem is, gaan teen die res van Israel oorlog maak. Want hy sê, weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van Jahwe Almagtig bewaar en die getuies van Jahwe so hou. Met ander woorde, hy het dit teen die Israeliete, want die 144.000
is wat? Hulle is die evangeliste wie aan Israel preek. En die draak op eerder die antichrist was vertroon of kwaad op die vrou en weggevoer gaan om oorlog te voer teen haar nakomelinge wat die gebooie van Jahwe bewaar en die getuienis van Jahwe Shoei. Nou, hierdie versgedeelte maak een van die sterkste stellings in die Bybel. Hierdie versgedeelte maak een van die sterkste stellings in die Bybel om te bewys dat die oorblysels van Israel tydens die groot verdrukking gered sal word. Die woord van Jahwe verklaar dat die antichrist het uitgegaan om oorlog te voer teen haar, naamlik die oorblysels van Israel, wie die gebooie van Moses onderhou het. Want wat het? Wie die gebooie van Moses onderhou het. Hy gaan verder en hy sê, en die getuienis van Jahwe Shoei gehad het. Hulle het wat? Hulle het twee dinge. Hulle het die gebooie, die 613 wette van Moses, nie 10 gebooie nie, onderhou. En hulle het die getuienis van Jahwe Shoei gehad. Sê vir my, wanneer enige Jood ooit die getuienis van Jahwe het, enige Jode ooit die getuienis van Jahwe Shoei gehad? Nee. Behalwe wanneer hulle Messiaanse Jode geword het. Met ander woorde, in die tyd van Jahwe Shoei het Jode hom aangeneem. Maar dan het hulle bruid geword. Hierdie groep in vers 17, hierdie groep wat in vers 17 na verwys word, is Jode wie bely dat Jahwe Shoei die enigste weg, die waarheid en die ewige lewe is. Hulle het die 613 wette onderhou, staan by die gebooie, en die getuienis van Jahwe Shoei, getuienis is dat hulle bely dat hy die Messias is, die koning, die verlosser, die saligmaker en hulle redder. Is 'n getuienis. Ek is besig om vir die een van die grootste openbarings van die 21ste eeu te wys wat Jahwe my Vader reeds 50 jaar gelede vir my geopenbaar het deur die Ruach HaKodesh. Dit is die olyfboom, die volk van Israel, wie lewe gegee het aan die willelote, naamlik die heidene. Kan jy onthou? Die olyfboom, die wortel, die vader en die seun, Jahwe Shoei, vader en die seun. Die olyfboom was Israel gewees en die wingerd, die willelote wat ingeënt was, was wie? Die heidene. Wie ingeënt was op die mak olyfboom, wie veroorsaak het dat daar lewe in hierdie willelote kon kom. Hoe het hierdie willelote, die heidene, die evangelie gekry? Deurdat Jahwe Israel se oor toegemaak het en hulle ore toegemaak het. Dat na 2 jaar van Jahwe Shoei se bediening, 2000 jaar gelede, toe wil hulle hom nie aanvaar as hulle Messias en verlosser nie. Jahwe Shoei het Jahwe die Almagtige met die woord van verlossing na die heidene, die Samaritane, die Grieke, Italianers en almal verder gevat. En tot vandag toe, die laaste jaar van Jahwe Shoei se bedieninge was net na die heidene toe gewees. Tot vandag toe. Hoe het Israel, hoe het hierdie heidene lewe gekry? Die beeldspraak, die olyfboom. Onthou die olyfboom, die wingerdboom en die vye tak is altyd verwysend na Israel. So hy verwys na die olyfboom. Hy sê en die wille tak is by hom ingeënt. Met ander woorde, die olyfboom is die mak olyfboom en die wille loot, naamlik die heidene, is in hom ingeënt. Kom ek lees dit. Hy sê so, dit is hierdie olyfboom, die volk Israel, wie lewe gegee het aan die wille loot, naamlik wie die heidene was, wie ingeënt was op die mak olyfboom, wie veroorsaak het dat daar lewe in hierdie wille loot kon kom.
naamlik wedergeboorte deur die bloed van Yahshua. Nou vir hierdie willeloot is daar 'n wederkoms. Gaan die boom net dood wat vir hom lewe gegee het? Nee, aan die eindtyd gaan Jaffa in die groot verdrukking die evangelie aan die makolyfboom gee wat lewe gegee het aan ons wie heidene was. Hoe maklik is dit? En wat gebeur hierso? In die groot verdrukking gaan 1/3 van hierdie olyfboom gered word, naamlik die remmering of die oorblyfsels van Israel. Voordat hy in hemel opvaar, beloof hy, dis Yahshua, dat hy weer sal terugkom vir sy bruid, naamlik om vir die wedergeborenes uit water en die Ruach HaKodesh, Johannes 3 vers 1 tot 11, omdat ons lewe ontvang het uit hierdie makolyfboom, Israel. Die boodskap wat vir hulle was, het na die tak toe gegaan. Verstaan ons dit? Maar vir bykans 2000 jaar word hierdie olyfboom Israel net so gelos om haar net te sterf. Terwyl die willeloot is ons 'n wederkomsverwagting het dat Yahshua gaan kom vir sy bruid, vir die parousia aan die einde van Openbaring 3 vers 22. Hoekom Openbaring 3 vers 22? Die einde van die genade tydperk. Word die bruid verander uit 'n verganklike en 'n verheerlikte liggaam. Hulle gaan Yahshua tegemoet in die lig. Jy weet reeds volgens die woord van Jaffa dat hierdie olyfboom, naamlik die oorblyfsels van Israel, net voor die slag van Armagedon weggeraap of harpatsjo gaan word. Hy gaan weggeraap word, soos wat die bruid aan die einde van die 1230 dae weggeruk was of parousia was die hemel in. So 7 jaar en 105 dae later gaan, wanneer Yahshua sy voet op die olyfberg sit, wanneer hy kom op die wit perd en die olyfberg in twee gaan skeer, dan wat gaan gebeur? Dan gaan hy hierdie makolyfboom, gaan hy 1/3 van hulle opruk. Hulle gaan wat ons noem word die Jacob's bride, die heidene wat gered is. This is the Gentile bride, die heidense bruid. Hierdie is die Hebreëse bruid. En saam gaan ons die vrou word in Openbaring 21 vers 4, waar hy sê, en die vrou van die lam, sy is nie meer die bruid nie, van die twee helftes van die bruid, die heidense gedeelte, die Gentile bruid, wat uit die heidene uitgekom het, en die 1/3 van Israel, wat 'n ander gedeelte gaan wees, wat uit die 12 stamme van Jakob uitkom. Dis hoe my verwys na in my boeke na Jacob's bride, en saam gaan ons die vrou word van die lam Yahshua. Halleluja. Nou sê jy weet reus volgens die woord van Jaffa dat hierdie olyfboom, naamlik die oorblyfsels van Israel, net voor die slag van Armagedon weggeraap of harpatsjo gaan word deur Yahshua, soos vlerke van 'n groot arend. Het hy nie daar in Openbaring 12 ons gesê dat sy kry vlerke soos 'n groot arend en sy vlieg na die troon van Jaffa die Almagtige nie? En dit gebeur wanneer Yahshua in Openbaring 19 vers 11 op die wit perd verskyn, eintlik Openbaring 19 vers 11 tot 21, waar hy op die wit perd verskyn en saam met hom 'n ontelbare skare op wit perde. Dis die bruid wat by die einde van Openbaring 3:22 parousia was, weggetrek was by die wederkoms wat saam met hom kom. Ook op wit perde. Hoekom? Want ons is koningsseuns en priesters van Jaffa, sê die woord. En ons het ook koninklike kleed aan. Hy sê rein, fyn, wit kleed aan. Halleluja. Wat die weldade van die heiliges is. Is dit nie mooi nie? Kyk nou mooi. Volgens vers 14 het ons die makolyfboom, kom die wilde loot, naamlik die bruid van Yahshua, ook saam met hom, wanneer hy die oorblyfsels of die 1/3 van Israel gaan kom red. Wie lewe gegee het aan die wilde olyfboom, aan die wilde takke wat ingeënt was? Waar die wilde takke hulle krag gekry? By Israel. Die boodskap van verlossing wat vir Israel was, het Jaffa na die heidene toegevat. Hoe maklik is die woord? Hoe maklik, as die mense net die
godsdienstige dogmatiek brille wil afhaal en dit neersit en die woord lees soos wat hy geskryf staan. Onthou, ek sê weer, 26 jaar, ek hoor aan geen kerk of denominasie nie, organisasie nie, ek het nie, ek kry nie funding van niemand af nie, so op die einde van die dag het ek nie nodig om vir jou enige stories te vertel nie. Ek geef jy die woord soos hy geskryf is, en wat iemand dit doen, is die eie keuse. Maar jy gaan nooit eendag van Jaffa sê, ek het nie geweet nie. Wat 'n voorreg om in hierdie tyd, hierdie 21ste eeu, terwyl mense rondhardloop en predikers soek, en allemaal op die internet is, en die rabbies hier so, en rabbies daar so, en die ouens die, en die ouens daar, en Jaffa kom op 'n eenvoudige Afrikaanse manier, in 'n boere manier, want ek praat baie keer, praat ek sommer net regtig, net plat, dat jy kan verstaan wat ek sê. Verstaan wat ek sê. Verstaan jy wat ek sê? Alraai, jy verstaan. Ja, en die predikers en die pastoor en die ouens wil die top Afrikaans praat en hulle wil akademies reg klink en weet jy wat, hulle mis die ewige lewe. Dan sê ek wil eerder soos 'n boer praat, dat jy verstaan wat ek sê. In my eie taal, my landstaal, my volkstaal, dat jy kan hoor wat ek sê, sonder om eendag 'n verskoning te moet uitsoek. Ek is so bly dat Jaffa is besig om deur die bediening mense so oë oop te maak vir die bonatuurlike geopenbaarde waarheid, halleluja. Volgens vers 17 het die oorblysel van Israel dan die genadebloed, ek wil sê die bo natuurlike genadebloed van Jahweh aanvaar, halleluja. Kom op vers 14, hierdie spesifieke stelling kan maak, namelijk dat, hulle het die getuienis van Jahweh kon hê. Hulle het die getuienis van Jahweh gehad. Hoe het hulle dit gekry? Hoe het hierdie jode die getuienis van Jahweh gehad? Dis dieselfde ouens wat 2000 jaar terug gesê, kruisig hom, laat sy bloed op ons nageslag en ons kinders wees. Ons is Pilatus, laat Barnabas gaan, geef vir ons Jahweh, laat ons hom kruisig. Pontius Pilatus was sy hande in ons kol, hy sê, vind geen fout met hierdie Jahweh nie. Nee, as jy 'n vriend van die koning wil wees, laat ons hom kruisig. Nou, 2000 jaar later, is daar weer lewe in die boom, en sy boodskap wat hy sou, eindelik al die laaste 2000 jaar, die boodskap wat vir hulle eindelik die redding sou bewerkstellig het, en ons heidene, ons allemaal was heidene, jy ook, ek ook, ons kom uit die 10 noordelike stamme van Israel, ons kom nie uit die 2 stamme nie, so, wat gebeur hier so, ons sou verlore gewees het, en tot vandag, 2024, is Jaffa steeds besig om met die heidene te werk, hy het nog nie met Israel begin werk, en die ouwens kan dit nie verstaan nie, en hulle allemaal soek een derde tempel, en hulle soek een nieuwe verbondsark, en hulle soek een nieuwe besnijdenis, en hulle soek die hyferbeeste, en die hyfer is niks anders as Afrikaner wees nie man, en allemaal soek antwoorde, oud-testamentiese antwoorde, allemaal wil terug, amper sê ek, allemaal wil terugneek in die oud-testament in, terwyl Jaffa ons vrygemaak het, van die 613 wette, self ons protestante mense, wil allemaal teruggaan in die Ou Testament in. Die Bybel sê in Romeine 8, hy sê, as ek onder die 613 wette functioneer, dat ek van die genade van Jahweh verval, dan leef ek nog in my sonde. So pas, lees die woord. Het is so eenvoudig soos, ek glo wat die woord sê. Baie eenvoudig. Hulle het die getuienis van Jahweh, so hierdie oomak olyfboom, daar kom 'n tyd in sy lewe, wanneer hy hierdie boodskap van verlossing, wat hy 2000 jaar terug gehoor het, maar dit nie wou gehad het nie, maar dit was nie net hulle skuld nie, dit was deel van Vader Jahweh se plan, om die res van die wêreld eers gered te kry, hulle wat wil, en daarom moet ek en u besef, ons is Jahwiste, ons redding het nie maklik gekom nie, dit het die prys van 'n hele nasie gekos van 2000 jaar gelede al tot nou toe, wat deur verskriklike tye gegaan het, tot waar hulle vandag is, en nog steeds deur verskriklike tye gaan, so dat die woord van verlossing na jou en my toe kon gaan, so dit kos 'n prys, dit, ons, die gawe van die ewige lewe,
behalwe dat Jehoshua vir dit aan die kruis betaal het en met sy bloed betaal het, kos dit 'n nasie se prys sodat ons dit eers kon bekom. En dis hoekom hierdie wegraping van Israel, die parousia, dit het my doktorale graad uitgemaak. 15 jaar terug, wat ook al. 18 jaar terug. Dit is my dokter, dit is die krits, 'n wegraping vir Israel. Hoekom? Want dis iets wat Jahwe vir my oopgemaak het toe ek 'n baie jong man was. En nog al die jare in die studies en die navorsing is daar sien ek Israel dat Jahwe het simpatie met hulle. En dat hy beskut en bewaar hulle afgesien van alles wat gebeur. Jy weet reeds dat Jahwe self die volk van Israel se oë volgens die Ou Testament verblind het en ook hulle ore verdoof het sodat hulle nie Jehoshua reeds vir 2000 jaar as hulle eie Messias, verlosser, redder en saligmaker aanvaar het nie. As dit gebeur het, het Israel bykans 2000 jaar gelede Jehoshua as hulle Messias, verlosser en saligmaker aanvaar. En was daar nooit enige genade of redding vir ons wie heidene was nie. En vandag, in 2024, het ons die voorreg om bruid genoem te word. Bruid van Jehoshua. As Vader nie hulle oë verblind het, hulle ore toegemaak het nie, dan sou ons nooit tot bekering kom nie. In die volgende hoofstuk gebeur daar 'n hele reeks interessante verwikkelinge met betrekking het op die antichris en die valse profeet. Ja, ek wil regtig sê dat as u nog seatbelts het, beter u seker maak, daar lê 'n paar somme die kant en 'n paar die kant, want jy gaan hulle nodig kry. En in hierdie gedeelte van Openbaring 13 gaan 'n klomp godsdienstige dogmatiek die nek ingeslaan word. Ek gaan vir jou wys dat daar sekere goed wat nooit eens in die Bybel staan nie, maar wat as dogma geaanvaar word deur baie van ons protestante kerke en die katolieke kerke en die ouens. Dit is deel van die dogma geword. Karismatiese en protestante dogmatiek, godsdienstsienswyses en leerstellings. En dis die jammerte dat deur soveel jare, oor die laaste meer as 600 jaar, dat hierdie leens die kerke geïnfiltreer het. En dat die pastore en die predikante en die priesters en die ouens en die akademici, die professors en die dokters so geestelik verblind was deur dogma en finansies, dat hulle nie bereid was om hom 'n oor te gee nie. Ek kan onthou toe ek 'n jong man was, wanneer ek oor die boek Openbaring gepreek het, dat die ou pastoore gesê het, jy is half mal man, jy weet nie wat jy van praat nie. Hoekom? Want dit was anders as wat hulle geglo het. Dis anders as wat hulle geleer het. Die mense was nie bereid gewees om dit, die koninkrykies wat hulle vir hulle self gebou het, dit op te gee. Om vir hulle iets by mekaar te maak in die troonkamers nie. Ek sê nie hulle gaan hel toe nie. Die uiterste wat hulle kan bereik is die paradys, maar hulle gaan nie in die bruid wees nie. Dis verseker. Want daar is sekere vereistes waar jy moet voldoen om bruid te wees. Ek dink een van die diepste dinge vir my in Openbaring 12 is, of was, wat ons nou hanteer het, was die feit dat ons 'n parallel gehad het, 'n dubbelspoor gehad het, treinspore hierso en reispore daar. En soos ek met u deur die boek Openbaring 12 gestap het, het ons dan gestap op die spoor wat verwys na Lucifer, die gevalle engel wat Satan geword het, en op die ander spoor kon ek u wys Israel wat in die woestyn invlug.
Lucifer wat op die aarde neergewerp word, en die woord sê, en die slang het met sy ster, of die draak het met sy ster, 1/3 van die engele afgebring. Dis maar beeldspraak. En hierdie kant kon ek jou wys hoe Israel in die woestyn invlieg, in Petra in, en waar sy onderhou gaan word vir 3.5 jaar, tyd en halwe tyd sê die woord, 1260 dae, 42 maande, en waar Jaffa hulle gaan bewaar en hulle gebruik, en waar hy sy woord deur middel van hierdie 144.000 Israeliete wat uit die 12 stamme van Jakob kom, Openbaring 7, gaan hy gebruik sodat hulle die evangelie van verlossing aan Israel kan verkondig. Wat vir my verbasend is, is dat na al die jare se navorsing en studies en toewyding, gebed, om hierdie waarheid oor die boek Openbaring aan die godsdienswêreld te bring, die kerkewêreld, dat mense dit net afgelag het. Dis die hartseer van dit. Hoeveel keer in hierdie laaste 10 jaar het pastore gekom en selfs professors het al gekom en gewone kerksmense gekom. Sê, prof, waar was jy al hierdie jare gewees? Hoekom het jy nie hierdie goed vroeër jare uitgebring nie? Ek het hierdie waarheid dra ek al vir die laaste intensief, ten minste, vir die laaste 45 jaar. Ten minste. Alhoewel het 56 jaar is wat ek navorsingsstudies gedoen het. Maar weet jy wat, dit was op 'n klein skaal gewees. Dit was 1-op-1. Dit was met sekeres. Dit was waar ek gepreek het by gemeentes, het ek dit gepreek. Ek was baie keer genooi om te kom aanbiedings doen. En baie keer na die aanbiedings, dis ons by die ironie was van dit, dan word dit geadverteer, herlewingsdienste oor die eindtyd en als, dan sê mense daar. En daarna, dan val alles net plat. Omdat die pastore was nie opgelei gewees nie. En die predikante en die ouens was nie opgelei om aan te gaan met dit en verder met dit te gaan en studies aan te bied nie. Dan val die goed net plat. Totdat Jaffa in die laaste 15 jaar op 'n bonatuurlike manier voorsien het dat ek op kruiskyk kon begin preek het. En daar, my eerste reeks was die boek Openbaring. Onmiddellik. En die woord het ingeslaan. Duisende, honderde duisende mense het na die woord geluister. En dan veroorsaak Jaffa dat oom Tuis in my lewe inkom. En daarso en pastoor Rika die woord sien en sy met my karring en so aan en dan die maak die roog dit vir my oop. En dan vir die laaste sal ek sê 12, 13 jaar waar ons dan hierdie woord het. Die geopenbaarde woord. En dan die internet, van naam van COVID af. Net voor COVID. Ons het 7 jaar die studies groep gehad hier so in die auditorium in Pretoria. En waar Jaffa mense gestuur het waar hulle maklike 100, 150 kilometer op 'n sonoggend gery het om by die studies te wees. En dis waar Jaffa hierdie evangelie uitgebring het. En nou kyk ek en ek dink daaraan, hoeveel mense het die evangelie net weggestoot? En hoeveel ander mense staan vandag nog in die evangelie? Meeste van die wat ons ken staan, maar een of twee weet ons het gebackslide, het teruggeval. Hulle het. Maar die woord sê, soos hond wat aan sy eie braaksel terugkeer. So wanneer ons dan na die boek Openbaring kyk,
in Openbaring 12 spesifiek van waar die antichrist Israel gaan agtervolg in die woestyn in. Want ek wil op dit konsentreer. Ek verstaan, u verstaan dat Satan uitgewerp is, daar haar 'n gedeelte is, die ander spoor, die kant wat na dit verwys. Maar die oormeerderheid, die oorgrote meerderheid van Openbaring 12 gaan oor Israel wat deur die dier met die 7 koppe en 10 horings, die antichriststelsel, vervolg word tot by die slag van Armageddon. En dis hoekom ek sê dat die boek Openbaring is nie in kronologiese volgorde geskryf nie, want jy kan nie vir Israel 'n paar vlerke gee wat sy weggeruk word. En nou kom ons nog 'n magdom inligting, want jy gaan dit nou sien van Openbaring 13 af tot by Openbaring 19 vers 11 tot 21 waar Israel eers weggeruk gaan word. 6 hoofstukke tussenin. Dis 'n magdom inligting. Daar's 'n magdom goed wat gaan gebeur daar. Van die skale gaan nog uitgegooi word in hierdie tydperk. En vreeslike dinge gaan nog op die aarde gebeur. Maar dit lyk op Israel klaar weggeruk is. Sy is nie. En dis hoekom mense die boek Openbaring nie verstaan het nie. Want vir hulle was seker goed klaar gebeur. En dan lyk dit, en dis hoekom sekere van hierdie spookpredikers stellings maak van daar is 3-4 verskillende Armageddons wat gaan plaasvind. Is omdat hulle nie verstaan nie. Hulle verstaan nie dat die boek Openbaring is nie kronologies geskryf nie. Daar's goed wat jy moet rondskyf. En in the Turkish to the Book of Revelations, daai dik, hy's amper 800 bladsye A4, het ek alles vir jou reggeskryf. En ek gaan nie as Jaffa lewe gesondheid spaar nou enigiets in die Afrikaans doen nie. Wanneer ek by die legkaart studie gids Bybel kom en ons daar by die boek Openbaring kom, wel hy gaan op sy eie seker 2 of 3 van daai dik boeke wees. Gaan alles in posisie ingeskryf word. Want dis als in die geopenbaarde name ook. Goed, met hierdie inligting rondom Openbaring 12 kan ons nou na Openbaring 13 verskuif. En Openbaring 13 is vir my 'n baie intensiewe hoofstuk. Hoekom? Omdat Jaffa sekere goed gaan openbaar. Wat hy vir Johannes op die eiland van Patmos sekere goed gaan wys. Wat gaan gebeur? Wat ook gaan veroorsaak dat sekere karismatiese en protestante godsdienstgroepe, dan praat ek nie eens van die katolieke nie, hierdie skrifte gaan manipuleer. Dit gaan soos 'n stuk kougom wees, hulle gaan vat en trek en draai soos 'n koeksuster en omdraai en omdraai. En party stukke uitsny en daai stuk vat en op die kant sit en daai stuk vat en om daar sit en die stuk vat en om by hulle eie dogma aan te pas. Want as hulle hom lees soos wat hy net geskryf is, dan val hulle dogma van die wa af. En hulle dogma mag nie aangeraak word nie. Hoekom nie? Van die dogma is hulle voordeling. As ek van die NAR, dit wat die NAR instoot in kerke in Suid-Afrika vandag. Hulle bou kerke van miljoene der miljoene rande. Kolossale plekke wat 5,000-6,000 mense vat. En alles sodat dit die plek kan wees waar die eindtyd evangelie, die boek Openbaring, totaal en al afgewater kan word. Tot 'n niks seggende boekie nie. Kyk nou die dag na iemand se boek oor die boek Openbaring. Dis 50 bladsye, klein boekie so. Nie eers 'n A5 nie, kleiner as 'n A5. So 50 bladsytjies. Dis nie eers 'n behoorlike inleiding nie. Maar dis die boek Openbaring. En terwyl ek na die boek sit en kyk, toe dink ek hoe dwaas kan 'n mens wees. Hoe dwaas. En dan sit nogal van die prominente predikers in Suid-Afrika.
Ek wil weer sê met Openbaring 13 nou. Moet ons asseblief lees wat in die Bybel geskryf staan. En ek moet weer sê, die beeldspraak is uiters belangrik om te verstaan. As jy die beeldspraak hier gaan mis, dan gaan jy soos meeste van hierdie NAR-predikers totale godsdienstige leuns glo. En dan gaan jy ook die oorsaak wees dat ander mense verkeerd geleer gaan word. So wat gebeur? Dit het 'n domino effek. As jy domino's reg uitpak, jy stoot die eerste en kap uit die volgende, en kap die volgende. Hulle hardloop so, hulle die mooiste fasoene wat ek al gesien het op Discovery. Ter duisende domino's wat hulle in die een kappie aanneem. En as hy klaar is, is daai hele ding lê plat. Dit het 'n ripple effek. Ek wil nie hê dat u deur middel van omdat u ongehoorsaam was en nie bereid was om net jou kerkbril af te haal en te lees wat sê die woord en te luister nie, dat u nie deel van 'n domino of 'n ripple effek het waar ander mense verlore gaan en jouself ook verlore gaan nie. Wanneer ons Openbaring 13 gaan hanteer, ek praat eers van Openbaring 14 nie, ek wil net vas staan by Openbaring 13. Wanneer ons nou Openbaring 13 gaan hanteer, dan wil ek hê dat jy moet bid dat Jehoshua die godsdienstige skille van die oë afval. En as ek verkeerd is, help my reg. Ek het al hoeveel keer gedoen. Nog nooit iemand gekry wat sê prof, jy's verkeerd daar nie. Ek was 2 keer in my lewe verkeerd en al 2 keer was pastoor Ricard my verkeerd bewys het. En dit het my 'n klomp werk gekos, want ek moes sekere boeke regmaak waar sy die goed raak gelees het waar ek dit gemis het. So, ek kan mis ook. So as ek verkeerd is, wat ek vir u sê, asseblief help my reg. Kom ons gaan lees. Kom ons begin met Openbaring hoofstuk 13. Hy sê die dier wat uit die see opkom met die 7 koppe en 10 horings, is daai selfde ouetjie wat agter Israel aangegaan het. Die dier met 7 koppe en 10 horings. Dit is uiters noodsaaklik dat jy die beeldspraak in hierdie hoofstuk reg moet verstaan, want almal manipuleer hierdie hoofstuk om by hulle godsdienstige dogmatiek aan te pas. En ek wil tog sê, ek sê dit hierso, maak jou seatbelt styf vas, dat jy nie uitval nie. Jy kan 'n besering opdoen. Openbaring 13 vers 1 tot 10. Nou, ons gaan Openbaring 13 in 2 afdelings hanteer. Die eerste gedeelte van Openbaring 13 vers 1 tot 10 en dan van vers 11 tot 18 gaan 'n tweede gedeelte wees. Nou, as jy die handboek het, 21.1 die voorkoms van die dier wat uit die see uitkom. Ons moet nou baie skerp lees. En ek Johannes, hakies, het 'n dier uit die see sien opkom met 7 koppe en 10 horings en op sy horings 10 krones en op sy koppe 'n naam van godslastering. Wat sien hy? In hierdie versgedeelte beeld Johannes hierdie dier uit wat hy die see sien opkom of te voorskyn kom. Nou beskryf hy hom. Hy is lankal bekend reeds met hierdie dier, se beeldspraak, van die antichristiese dier wat uit die see opkom. Uit 'n see van wat? Mense, volkere, nasies en tale. En as ek vir julle gaan vra waar staan, ek gaan julle vir my onmiddellik sê Openbaring 17 vers 15, want by die tyd moet jy dit weet. Dit al klaar is iets om te verstaan. Hierdie is dieselfde dier wat ons later in Openbaring 17 gaan sien. Ons gaan hom weer in Openbaring 17 sien. So wat ek eintlik doen, ek gee vir julle eintlik so 'n bietjie huiswerk. Gaan kyk bietjie na Openbaring as ons klaar is. Gaan kyk bietjie na volgende week toe in die tussentyd. Gaan kyk bietjie na Openbaring 17 vers 1 en lees hom deur. En kyk bietjie hoe lyk die dier wat uit die see uitkom.
Wat ek nou wil doen is om vir u die agtergrond te skep volgens die boostaande strukture van hierdie antichrist dier wat die aarde volgens die woord van Jaffa gaan beheer. Dit wat ek met u gaan deel van hier af is navorsing van basies my hele lewe. Die navorsing wat ek met jou gaan deel hierso is Bybelse feite en ordentlike nagevorsde feite van gerespekteerde erkende skrywers van sekere boeke oor die eindtyd. En baie van daai boeke is sulke dik boeke wat ek nie net een of twee bladsytjies gelees het nie, maar ek deur daai hele boek gewerk het om te sien wat korrespondeer met die woord en wat lei nie op nie. Dit noem ons navorsing. Navorsing. Wanneer ek en u navorsing wil doen, is dit uiters belangrik om gerespekteerde skrywers en outeurs se werke te vat en dit deur te gaan. En die oomblik as jy sien dis 'n klomp rubbish, skuif dit weg van jou af. Hoekom? Because you're wasting your time. En dis wat ongelukkig by meeste van hierdie NAR predikers gebeur. Hulle vat nie 'n verskeidenheid van ouens se boeke in goed en gaan bestudeer dit nie. Hulle vat een ou se boekie en dan maak hulle 'n dogmatiek daarvan wat 'n hele klomp gemeentes in Suid-Afrika se sienswyse en godsdienstige perspektief van die eindtyd geheel en al korrup maak. Nou ons gaan hierso stop. As Jaffa lewensort is paar en sê wil, dan gaan ons volgende keer gaan ons oor hierdie nagevorsde feite praat wat vir u een van die grootste geestelike skokke gaan wees wat u lanklaas gehad het. So moet dit nie mis nie. Bid vir die bediening. Kom ons staan vas. Kom ons doen die werk van evangeliste. Ons lewe in die eindtyd. Kom ons wees die woord, ons spreek die woord en ons skyn die woord uit. Die Engelse woord is let's be transparent dat die mense Yahshua ons sien. Tot volgende keer. Maranatha. Yahshua kom weer. Halleluja.